Ons as mense is baie uniek, want ons het vryheid van keuse. Maar ongelukkig leef ons asof ons gijslaers is van die omstandighede van die fisiese wêreld daar buite. Ja, ons is sintuiglik verbind daaraan en dit bepaal ons emosies. Maar die keuse lê, ek en jy kan kies wat se emosie ons in ons lewe toelaat. En daai emosie bepaal ons, ek wil amper sê, ons vrede en ons vreugde. En dis hoekom ek wil sê die keuse wat jy het is jy kies waarop jy fokus en dit bepaal jou emosie. Daarom wil ek vandag vir jou sê, ek besef ons joy en ons vrede is 99% gekoppel aan omstandighede en goed wat buite ons is, wat buite ons gebeur. Maar die oomblik as ons kan besef dat joy en vrede is eintlik 'n inside job. Ek kan 'n vrede en 'n vreugde kies ongeag my omstandighede daar buite. Dit alles hang af wat se mindset ek kies om toe te laat en op te fokus.